gloer en hoor die vader, die almachtige, die skepper van die heel al, ek gloer en Jesus Christus, God se enigste, ons redder en verlosser, hy is heilig. Goeiemôre almal, so lekker om julle te sien. Hallo Henry. Ons het vir Henry gister by die kerk gesien en ek dink Koos was ook daar, Koos se vrou was verseker daar. En Piet en tannie Veronica. Dit is so heerlik om so saam te kom. Soos ek sê, ons het gister kerk gehou vir die eerste keer in 'n lang tyd wat nou nie buitelug diens was nie. Ag, so heerlik gewees. En ek wil sommer vir jou sê, as jy nou wik en weeg oor die naweek wat kom, of jy na die dienste toe sal kom, daar was nog baie plek gewees, so dalk wil jy weet hoe ons dit doen. Ons gebruik twee verskillende lokale om in die inperking van 50 persone te bly, en doen ons in die twee verskillende lokale, het ons 'n oorloop lokaal, en dan in die kerkgebou doen ons kinderkerk. So, dis in Kruiskerk, jy weet nou ons Kruiskerk, as jy nie weet nie, dis in Fischetstraat, dis in Kruiskerk, en die kleinsaal, en dan die kerkgebou, is ons 150 mense wat so kan by mekaar kom. Daar was baie plek gewees nog oor, so jy is so welkom. Dit was soos 'n reunie wat ons gehad het. Maar lekker om allemaal te sien, hallo Jolandi, hallo Elsie, Wilma, Annette en Bennett, julle, heerlik om saam met julle vanoggend te kuier. Nou, ek het die voorreg om vanoggend met jou net so ietsiekie te deel van El Olam. Nou, ek dink dis mens voel asof jy 'n opwindende naam gekry het om so te deel, as jy een het wat 3000 of so keer voorkom in die Bybel. Maar vanoggend se naam werk 'n bietjie anders, want hy kom net een keer voor in die Bybel. Maar ek wil eintlik begin en vir jou vra, of glo jy aan toeval? En miskien die feit dat ek die vraag vra, weet jy wat die antwoord is, want dan weet jy dat ons gaan praat oor of toeval, hoe werk toeval? Is ons lewe maar net 'n sameloop van goeders wat toevallig gebeur, of is daar 'n outeur wat tye bepaal en plekke bepaal en bepaal hoe dinge werk? Ek dink baie keer, dan hoor ons goed soos, as mense praat van, dit is nou maar my lot, dit is nou maar wat met my moet gebeur, of mense praat oor hulle omstandighede, dan sê hulle, ag, môre is nog 'n dag, ons sal nou maar kyk wat môre opbring. Nou, die teenoorgestelde van so uitgelewer wees aan tyd, en so uitgelewer wees aan goed wat kan gebeur, is El Olam, is God die ewige, die Almagtige. Nou, El het Fransjo al vir jou verduidelik, dat El die Almagtige beteken, ek dink dit was Vrydag, dalk Donderdag, wat Fransjo vir jou verduidelik het oor El, die groot El, en dan hierdie samenvoeging El Olam. Nou, Olam beteken, as jy so in die verte in kyk, en jy kyk achter jou, daar waar jy nie meer kan sien nie, so die ewigheid achter jou, die tyd achter jou, wat totaal en al versluier is vir mense, versluier is, weggesteek is, so lank terug is dit, en die tyd vorentoe, so lank vorentoe is dit, dat jy glad nie daar kan sien nie. Dis daai ewigheid tot ewigheid. El Olam beteken ewigheid. So dis God van, of die Almagtige van, die ewigheid in die geskiedenis, en die ewigheid wat kom. Dis die God wat ons vanoggend aanbid, die God wat groter is as tyd.
En hierdie naam, El Olam, kom net een keer voor in die Bijbel. En natuurlijk gaan ek vanochtend vir jou die verhaal lees, want dit kom uit Abrahamse verhaal uit. Die verhaal waar Abraham gepraat het oor El Olam. Ek sien Wilma, jy sê toevallig, kan ook gelees word, toevallig, nee. God wat dinge op een bepaalde tyd laat gebeur en God wat groter is as tyd. Nou, as ek vanochtend vir jou die gedeelte wil lees, uit Genesis 21, van toe Abraham uitgeroep het, El Olam, dan moet ek jou eers een bykie in Abraham se story sit. So, Abraham het stabiliteit in sy leven geken, toe hy in Ur geblei het. Toe het hy een vroukie gehad, grond gehad, vee gehad, hy was een boer, alles was stabiel en het goed gegaan. En toe roep God om met die groot belofte en sê, Abraham, jy moet trek. En van toe was daar nooit weer stabiliteit in Abrahamse lewe nie. Hy het van plek na plek getrek, tot verskillende dinge met hom gebeur. God het aan hom verskeie kere verskyn, behalwe van Melchisedek, toe Melchisedek met hom 'n ooreenkoms aangegaan het, sien ons dat hy nooit regtig stabiliteit in sy verhoudings gehad het nie. Hy was heeltyd 'n vreemdeling in lande waar hy gebly het, en so het hy rondgetrek vir jare en jare. Aanvankelijk die belofte gehad van, jy gaan een nageslag hê, en jy gaan een groot land hê. Dis wat hom vasgehou het. En dan uiteindelik sien ons op 100-jarige ouderdom, word Isaac gebore, toe dit gelyk het of die tyd daarvoor heeltemal verby is, word Isaac gebore, Sarah word uiteindelik begrawe op die plek waar ons nou is in Abrahamse lewe, en hy besit sy eerste stukkie grond, wat sy naam Magpela is. Dis die grot waarin Sarah begrawe is. Dis al wat hy besit. So hy het die belofte van God, hy het nie regtig mense waarop hy kan staat maak nie, hy het Isaac, sy seun van die belofte, dis die nageslag wat God vir hom beloof het, en sy vrou is oorlede, en toch het hy hierdie groot belofte. So jy sien so al vir die teenstelling in Abrahamse lewe, van jy is 'n uitgekieste, jy gaan vader wees van baie nasies. Op 'n stadium sê God, soveel soos al die stof van die aarde, as iemand die stof van die aarde kan tel, sal iemand jou nageslag kan tel. Dis die belofte wat hy het, en hy het hierdie een seun. En dan sien ons 'n ontmoeting, en dis 'n story wat eintlik noemenswaardig is, maar is een waaroor ek al baie keer gelees het en nie veel van gemaak het nie, en vanoggend het ek die voorreg gehad om dit te kan lees en net ietsie van die betekenis daarvan te begryp. Sien ons hierdie ontmoeting wat Abraham het met Abimelek. En ons lees dit in Genesis 21 vers 22 tot 34. Nou ek het so 'n stukkie daar uitgehaal, want daar's 'n bietjie detail in, maar ek gaan nou vir jou verduidelik. Destijds het Abimelek en Pikol, die bevelvoeder van sy leer, na Abraham toe gegaan. Nou, Abimelek was 'n koning gewees. En Abimelek het vir hom gesê, God is by jou in alles wat jy aanpak. So Abimelek erken die krag van God in Abraham se lewe. Beloof my dan nou met 'n eed in die naam van God, dat jy nie vals sal optree teen my of my kinders of my kleinkinders nie, dat jy net so eerbaar sal optree teenoor my en teenoor die land waarin jy nou woon, as wat ek teenoor jou opgetree het. Toe het Abraham gesê, ek beloof dit. En dan gebeur daar 'n interessante ding, en jy kan dit gaan lees in Genesis 21. Dan sê Abraham vir Abimelek, maar daar's 'n put, 'n waterput, wat jou soldate afgevat het by my manne. En ek wil hierdie put terug, en dan sê Abimelek, ek is verskriklik jammer, ek het nie geweet nie, ek was nie bewus van die put nie, en Abraham gee dan vir hom diere, hy gee vir hom vee, en hy gee vir hom, ek denk, 7 skape, en hy sê vir hom, vat jy dit, en dan vat ek my put terug, en dan is daar weer vrede tussen ons. So, Abraham sluit 'n verbond met Abimelek. Nou wat interessant is, dit wil ek net eers gou vir jou dit vertel, oorlewering sê, so daar is in die rabbynse geskiedenis, word daar gesê, dat daar in die land Kanaan op daai stadium, kyk, Kanaan is nou die land wat vir Abraham beloof is, waarin hy glad niks besit nie. En dis nou in hierdie land wat hierdie afspeel. En in daai land, dit was 'n woestyn gewees, maar Abraham het kennis gehad van hoe om putte te grawe en
hoe om water uit die grond uit te krijgen. En uiteindelijk zal dit die water weer. Dus hierdie is een gebeurtenis waar hy vir Abimelech eindelijk leer van putte. Dis wat die oorlevering sê, dat Abraham so water in Kanaan in laat kom het, omdat hy vir Abimelech geleer het hoe om putte te grawe. En hierdie putte sou uiteindelijk Abraham se nageslag se putte wees. Dis het interessant, want dit sê ietsie van hierdie wat nie sommer net een gebeurtenis is nie, want dit wat Abraham nou doen en die goedheid wat hy nou aan Abimelech bewys, is tot voordeel van sy nageslag en is om die beloftes van God te laat waar word. Abraham weet het net nie. Toe sê Abraham, ek beloof dit. Nadat hulle die ooreenkomst by Beersheba gesluit het, het Abimelech en Pikol, die bevelvoerder van sy leer, teruggegaan na die land van die Filistyne toe. En Abraham het 'n tamarisk in Beersheba geplant. En daar die naam van die Here, die ewige God. Nou daai is El Olam, die naam van die Here, die ewige God. Die El, die Here, die Almagtige, die ewige God, God van ewigheid tot ewigheid, El Olam, hy daar God so aangeroep. En hy het lank in die land van die Filistyne gewoon. Nou die tamarisk wat hy geplant het, is ook 'n interessant, dis 'n soort boom wat Abraham geplant het, nadat hierdie gebeur het, nadat hy vir Abimelech geleer het van die putte, en nadat hy hierdie ooreenkomst met die koning van Abimelech aangegaan het, dis een van die enigste ooreenkomste wat Abraham met ander mense aangegaan het, sien ons dat hy nou die tamarisk plant. Nou, 'n tamarisk is 'n baie geharde boom, wat baie goed gegroei het in die woestyn, maar dit het ongelooflik stadig gegroei. Daar's eintlik 'n Hebreëse idioom wat sê, die man wat 'n tamarisk plant, plant dit vir sy nageslag, want hy self sal nie in die boom se skadu sit nie. Want die boom groei ontsettend stadig. So, dis ietsie wat Abraham doen vir sy nageslag, is om hierdie ooreenkomst aangaande putte aan te gaan. Maar hy weet dit nie eers nie. Maar hy is absoluut bewus daarvan dat hy God aanbid wat 'n ewige God is, wat buite tyd is. Eintlik is Abraham besig om iets vir sy nageslag te doen. Hy weet dit nie en hy aanbid El Olam. Nou wat beteken dit vir my en vir jou lewe vandag? Ek dink die eerste ding is dat ons met 'n bewustheid kan leef dat God tyd geskep het. Ek meen tyd, dit speel ons kan nie my brein breek as ek probeer dink aan 'n wêreld sonder tyd. Ons het die Greenwich lyn en ons het dae en ons het ure en ons het maande en ons het jare en so baie dinge word aan dit gemeet. Ons meet ons verhoudings aan tyd. Ons meet sukses aan tyd. Ons meet ervaring aan tyd. En ons meet God se antwoorde aan tyd. En dan is dit vanoggend belangrik om vir my en vir jou om te hoor dat God groter is as hierdie tyd. God is buite tyd. Hy is groter as tyd. God word nie gemeet deur die Greenwich lyn nie. Hy word nie gemeet deur dae en ure en kalender dae nie. Hy is meer as dit en God het tyd geskep. En daarom kan ons weet dat God heers oor tyd. God het tyd geskep en tyd hoef dan nie oor ons te lees nie, te heers nie. Op 'n stadium dan sê God vir Job, dan sê hy, weet ek jy die tye bepaal wanneer die bokke lam en wanneer die koringoes afkom en wanneer die son opkom en hoe lank 'n dag gaan wees en ek jy al hierdie dinge bepaal? Nee, God het dit bepaal. Dis hoe groot God is. God is groter as tyd. En dan plaas dit 'n ander verstaan vir ons, en dis dalk iets wat Abraham geleer het, juis in die tyd wat hy gewag het op die antwoord van God om vir hom 'n kind te gee. Abraham het besef, maar God is groter as tyd, hy is El Olam, hy is meer as tyd, en hy beheer die tye, hy is meer as die tye. Miskien wag jy vandag op God, op 'n antwoord van God, dan kan jy hierdie wete met jou saamvat om te weet, God is meer as tyd. Jy kan selfs gaan sit en as jy vanoggend Bybelstudie doen, gaan sit en 'n lys maak van al die eienskappe van God. God is liefde, God is vrede, God is teenwoordig, God is vertroosting.
En dan bid jy oor hierdie goed en dan besef jy dat God liefde is nog altyd en hy gaan altyd liefde wees, sy liefde vir alle mense van alle tye, voor mense daar was, na die aarde, as die aarde nie meer bestaan nie, God sal altyd liefde wees, maar hy is liefde vir jou vandag ook. God is so genade, vrede vir jou vandag ook. En dan kan jy jou lewe aan hierdie God toevertrou. Ek wil afsluit met twee gedeeltes uit die Amplified Bible uit. Roll your works upon the Lord. Dit is 'n gedagte wat ons sien in 2 Petrus ook. Ons rol, soos wat 'n dier wat 'n swaar vrag dra, sy vrag afrol. Hy sê, roll your works upon the Lord. Commit and trust them wholly to him. He will cause your thoughts to become agreeable to his will. And so your plans shall be established and succeed. Afrikaans, laat wat jy doen aan die Here oor. Vertrou die Here vir sy tyd in jou lewe. Sê vir El Olam dat hy vanoggend El Olam oor jou lewe is. Dat hy jou tye bepaal, dat hy bepaal het watter tyd jy gebore ingaan word, jou kinders ingebore gaan word. En dat niks ooit buite sy tyd is nie. En dan Kolossense 3 vers 15 wat ek ook uit die Amplified uit vir jou gaan lees. Ek gaan eers lees so sonder die hakkies. Dis die gedeelte wat jy dalk ken en dan die verduideliking van die Amplified. And let the peace from Christ rule in your heart, to which as one body you were also called to live. So, laat die vrede van God oor julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Dis die Afrikaans. Maar kom ons kyk hoe verduidelik die Amplified het. Hy sê, laat die vrede van God, daai soul harmony, daai vrede wat net God kan gee, mag dit oor julle die umpire wees. Soos mag dit oor julle die skeidsregter wees oor jou lewe. So, wat het ons nou geleer in Spreuke? Ons laat ons dag oor aan die Here. Alles wat ons doen, ons dagboek, ons tye, rol ons op God en sê, Here, ek vertrou U heeltemal. En dan gaan die vrede van God die umpire wees. So ons loop in God se vrede, die vrede van God. Jy weet wat die vrede van God in jou lewe is. Op grond daarvan maak ons besluite. God se vrede heers oor ons. Dis die umpire, dis die skeidsregter in ons harte. Wat doen hierdie vrede? Deciding and settling with finality all questions that arise in your mind in that peaceful state. So as jy besluite moet maak vandag, as jy moet weet links op reg, laat jou lei, gee dit vir God en laat jou lei deur sy vrede. Want hy is besig met dinge wat groter is as ons verstand, wat in die ewigheid instrek en terug in die ewigheid. En ons verstaan nie altyd hierdie dinge nie. Abraham het nie presies geweet wat gebeur met hierdie putte wat hy en geweet dat hy besig is om vir sy nageslag putte te plant nie. Maar God het geweet. En daarom kan ons hom vertrou dat hy ons tye in sy hand hou. Van ewigheid tot ewigheid. En ons laat ons lei deur sy vrede. Mag jy vandag dit beleef in jou lewe en mag jy 'n geseënde dag hê.